Goeiedag en baie hartlik welkom by Woensdagwoorde. Dis my aangename voorreg om weer so 'n bietjie met u te gesels. Ek wil hê jy moet vir so 'n paar oomblikke saam met my dink oor die naderende jaareinde. Ons almal het die ervaring die jaareinde storm nou vinnig op ons af. En wanneer 'n mens daardie ervaring het, kom die realiteit na vore van al die take wat nog afgehandel moet word. Mense het teen die jaareinde so moegheid en afgematheid. En spesifiek in hierdie tyd ook nog al die kragonderbrekings wat as dit ware die laaste stukkie krag wat daar oor is uit 'n mens stap. En teen hierdie agtergrond wil ek baie graag met u eerskomende Sondag praat oor Moses wat te staan kom daar by die brandende doringbos. Dis in Eksodus 3. God het vir Moses 'n groot taak. Hy verduidelik vir Moses dat hy hierdie taak aan hom opdra. Moses natuurlik allerhande verskonings. Baie reken hy het vrae en verskonings omdat hy terugdink voor die groot taak waarvoor hy te staan gekom het. Maar God luister geduldig na hom. En dan sê God uiteindelik vir Moses: "Ek sal by jou wees." Wat 'n trooswoord. Ook vir my en jou hier teen die jaareinde. As ons dink wat die pandemiese invloed op ons almal was, op elkeen van ons. Fisies, emosioneel en geestelik en daarbey nog die teikens wat voor die jaareinde gehaal moet word. Dink ook aan ons roeping in breër verband. Dit wat ek en u moet doen op al die koninkryksterreine in die kerk. Daardie roeping wat ons het. Die feit dat mense ook soos Moses kan voel, dis te groot, dit raak net eenvoudig te groot vir my. Maar dan die woorde: "Ek sal by jou wees." En dan Moses daai opvolgvraag vra: "Maar as ek nou net die mense toe gaan en vir hulle verduidelik wie my gestuur het, kom die antwoord: ek is wat ek is." Dit beteken God sê ek is die altyd teenwoordige. Ek is skepend teenwoordig. Ek beweeg saam met jou. Ek wil graag saam met jou eerskomende Sondag verder hieroor nadink. Twee volgende sake. Dit is ons 10de maand dankoffer en ek het die koffertjie saamgebring met die teksvers wat ons vir jaar op die koffertjie geplaas het. Net wil dit vir u lees, dis 2 Korintiërs 9 verse 7 tot 8. Elkeen moet gee soos hy hom in sy hart voorgenem het. Nie met teensin of uit dwang nie, want God het die blymoedige gewer lief. En God is by magte om aan julle alles in oorvloed te skenk, sodat julle in alle opsigte altyd van alles genoeg kan hê en volop kan bydra vir elke goeie werk. Kom ons neem ons voor in ons harte om blymoedige gewers ook hierdie keer te wees. En dan 'n laaste saak. Ons sien baie uit na ons Kersaanddiens. Dis die 28ste November, 9:00 in die oggend. U is baie welkom. Dit beloof om weer een van daardie hoogtepunte te wees op ons jaarkalender. Die tema vir jaar by die Kersaanddiens is Skepper, skepping, kind met 'n hoofletter K en kinders. Sien u graag eerskomende Sondag. Sien u graag by die Kersaanddiens.